4 uit 5 skole in Suid-Afrika is disfunksioneel. Die Bela-wet is 'n aanslag op Afrikaans en die bestaansrede van Afrikaanse skole. Hier is absolute vergrype van my en jou regte as 'n skoolgemeenskap. Ons kan dit nie toelaat nie en sal ons veg tot in die hoogste howe daarteen. Onderwysers se kommentaar op die Bela-wetgewing is botweg deur die regering geïgnoreer. Dit is ons kinders se toekoms wat hier te sprake is. En ons durf nie met ons hande gevou staan nie. Deur Bela wil die regering ons skole en ons kinders nasionaliseer. Ons weet hoe ons kinders presteer en hoe hulle net blom en ontwikkel tot hulle volle potensiaal, omdat hulle in hulle eie moedertaal kan skool gaan. Uiteindelik is dit waarvoor solidariteit beklei, is dat ouers weer die beste en laaste sê het oor waar hulle kinders geleer word, wat hulle geleer word en in watter taal hulle geleer word. Solidariteit het sterk standpunt ingeneem teen die kaping van ons skole. Maar nou gaan ons moet aanhou veg vir ons skole tot die stryd gewonne is.